Die boek van Rigters. So onthou nadat Josua die stamme van Israel die beloofde land ingelei het, het hy beroep op hulle gedoen om getrou te bly aan hulle verbond met God deur die bevele van die Torah te gehoorsaam. En as hulle dit doen, sal hulle al die ander nasies wys hoe God is. So Rigters begin met die dood van Josua en vertel basies die verhaal van Israel se totale mislukking. Die boek se naam kom van die tipe leiers wat Israel gedurende hierdie tydperk gehad het. Voordat hulle enige konings gehad het, is die stamme almal deur hierdie rigters geregeer. Nou moenie aan 'n hof dink nie. Hierdie was politieke militêre streeksleiers, meer soos 'n stamhoof. En wees gewaarsku, die boek van Rigters is baie ontstellend en gewelddadig. Dit vertel die tragiese verhaal van Israel se morele korrupsie, die swak leierskap en basies hoe hulle maar net soos die Kanaaniete geword het. Maar hierdie hartseer verhaal is bedoel om hoop te skep vir die toekoms. En jy kan dit sien in hoe die boek ontwerp is. Daar is 'n groot inleiding wat die tafel dek vir Israel se mislukking wanneer hulle nie die oorblywende Kanaaniete uitdryf nie. Dan het die groot hoofgedeelte van die boek verhale oor die groter wordende korrupsie van Israel se rigters. En die verloop hier wys hoe Israel se leiers gaan van redelik goed tot okay, tot sleg, tot nog erger. Die slotgedeelte is werklik ontstellend en wys die korrupsie van die volk van Israel as 'n geheel. So kom ons spring in en dan verken ons elke gedeelte 'n bietjie meer. Die eerste gedeelte begin met die stamme van Israel in hul gebiede in die beloofde land. En hoewel Josua sommige van die belangrike Kanaanitiese stede verower het, was daar nog baie wat ingeneem moes word en daar het nog baie Kanaaniete in daardie gebiede gebly. So hoofstuk 1 gee 'n lang lys van Kanaanitiese groepe en stede wat Israel eenvoudig nie uit die land uit kon dryf nie. So onthou, die hele punt daarvan om die Kanaaniete uit te dryf was om hulle morele korrupsie en manier van aanbidding van gode deur kinderoffers te vermy. God het Israel geroep om 'n heilige volk te wees en dit gebeur nie. Hoofstuk 2 beskryf hoe Israel net langs die Kanaaniete ingetrek het en al hulle kulturele en godsdienstige praktyke aangeneem het. En dis net hier waar die verhaal stop. Vir amper 'n hele hoofstuk gee die verteller vir ons 'n oorsig oor alles wat gaan gebeur in die res van die boek. Hierdie gedeelte van Israel se geskiedenis, sê die verteller, was 'n reeks van siklusse wat al hoe verder en verder agteruit gegaan het. So Israel raak soos die Kanaaniete en dan sondig hulle teen God. God sal dan toelaat dat hulle deur die Kanaaniete verower en verdruk word en uiteindelik sal die Israeliete hulle verkeerde weer raak sien en berou hê. So God sal 'n verlosser, 'n rigter, aanwys uit Israel wat die vyand sal verslaan en 'n tydperk van vrede bring. Maar uiteindelik sal Israel weer sondig en dit sal alles weer van vooraf begin. Hierdie siklus verskaf die literêre ontwerp en die vloei van die volgende hoofgedeelte van die boek. Dit word herhaal vir elk van die 6 hoofrigters wie se verhale hier vertel word. Nou die verhale van die eerste 3 rigters, Otniel, Ehud en Debora, is massiewe avonture. Hulle is ook uiters bloedige verhale. Of die rigters self, of die mense wat die rigter help, verslaan hulle vyande en verlos die volk van Israel. Die verhale van die volgende 3 rigters is langer en hulle fokus op die karakterfoute van die rigters wat toenemend erger raak. So Gideon, hy begin tamelik goed. Hy is maar 'n lafaard, maar hy begin uiteindelik vertrou dat God Israel deur hom kan red. En so verslaan hy die reuse leer van die Midianiete met net 300 mans wat fakkels en kleipotte gedra het. Maar Gideon het 'n slegte humeur en hy vermoor 'n klomp mede-Israeliete omdat hulle hom nie in die stryd help nie. En van daar af gaan dinge vinnig agteruit. Hy maak 'n afgod van die goud wat hy in sy gevegte gewen het. En dan na sy dood aanbid die hele Israel die afgod. En die siklus begin weer. Die volgende hoofrigter is Jefta, wat ietwat van 'n bendeleier is wat in die heuwels woon. En wanneer dinge regtig sleg raak vir Israel, kom die oudste van die volk na hom en smeek vir sy hulp. En Jefta was 'n baie effektiewe leier en het baie gevegte teen die Ammoniete gewen, maar hy was so onbekend met die God van Israel. Hy behandel hom soos 'n Kanaanitiese god. Hy beloof hom sy dogter te offer as hy die stryd wen. Hierdie tragiese verhaal, dit wys net hoe ver Israel agteruit gegaan het. Hulle ken nie meer die karakter van hulle eie god nie,
wat lei tot moord en valse aanbidding. Die laaste rigter, Samson, is by verre die slegste. Sy lewe begin baie belovend, maar hy het geen respek vir die God van Israel nie. Hy was promiskie, gewelddadig en arrogant. Hy het groot strategiese oorwinnings oor die Filistyne behaal, maar slegs ten koste van sy eie integriteit. En sy lewe eindig met 'n gewelddadige massamoord. Nou, 'n vinnige nota hier. Jy sal opmerk, daar is 'n herhalende tema in die hoofgedeelte van die boek. Dat daar belangrike oomblikke in die verhaal is, wanneer God se gees elkeen van hierdie rigters bemagtig in hierdie groot dade van verlossing. Nou die feit dat God hierdie baie stikkende mense gebruik, beteken nie dat hy al of selfs enige van hulle besluite goedkeur nie. God is in die eerste plek toegewy daarin om sy mense te red, maar al wat hy het om mee te werk, is hierdie korrupte leiers, so hy werk met hulle. Die hele gedeelte is ontwerp om te wys hoe sleg dinge geraak het. Jy kan nie eers meer die Israeliete van die Kanaaniete onderskei nie, en dis net die leiers. Die laaste gedeelte wys Israel as geheel wat die laagste vlak bereik. Daar is twee tragiese verhale hier, en hulle is nie vir sensitiewe lesers nie. Jy vind in hulle hierdie sleutelsin wat 4 keer aan die einde van die boek herhaal word. In daardie dae het Israel geen koning gehad nie, en almal het gedoen wat reg was in hulle eie oë. Die eerste verhaal is oor 'n Israeliet genaamd Micha, wat 'n privaat tempel bou vir 'n afgod, en dan beroof word deur 'n privaat weermag wat gestuur is deur die stam van Dan. So hulle kom en steel alles, en dan gaan hulle en brand die vredelievende stad van Laias af, en vermoor al die inwoners. Dit is 'n gruwelike verhaal. As Israel sy God vergeet, doen mense met mag net wat hulle wil. Die laaste verhaal in die boek is selfs erger. Dit is 'n skokkende storie van seksuele misbruik en geweld, wat lei tot Israel se eerste burgeroorlog. Dit is baie ontstellend, en dis die punt. Hierdie verhale is bedoel om as 'n waarskuwing te dien. Israel se reis na selfvernietiging is die resultaat van hulle wegdraai van die God af wat vir hulle lief is en hulle uit slavernij in Egypte gered het. En nou moet Israel weer van hulself verlos word. Die enigste stukkie hoop in hierdie verhaal word gevind in die herhalende sin in die laaste gedeelte van die boek. Dis uiteindelik die laaste sin van die verhaal ook. Israel het nie 'n koning nie. En so word die tafel gedek vir die volgende boek om die oorsprong van koning Dawid se familie te vertel in die boek van Rut. En ook die oorsprong van koningskap in Israel in die boek van 1 Samuel. Maar die verhaal van Rigters het waarde as 'n tragedie. Dit wys die menslike toestand duidelik uit en wys uiteindelik na die behoefte vir God se genade om 'n koning te stuur wat sy mense sal red. En dis die boek van Rigters.